So die studio waar ons rekord is hier 'n hond wat iewers vasgevang is. En Hein en Benny is die grootste hondefans in die wêreld. Hulle is op 'n missie hier, so kom ons kyk. Hein! Wat gaan jy aan, dude? Wat gaan jy aan? Ons wil 'n hond rescue. Die hond is traag. Waar die hond is? Wat kom jy uit? Hey! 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 Wat mooi, wat mooi. Oh. Wat mooi. Op die J-board. Skateboard is de coolste skateboard die ik weet. Maar ik kan niet skateboard rijden. Ik kan niet J-board rijden. Zie ik eerst woord. Papa is bang. Papa is bang. Je moet zo gaan. Ik draag mijn enkelbreuk.